Gerard, is jy nie bietjie overdressed nie? Genis, as 'n mens jou dinge reg beplan, kan 'n mens mos 'n bietjie uithang. Wat praat jy, Bertie? Genis het mos alles verloor. Eers met die kibisse en nou vir 'n tweede maal met die kriptos. Genis, ek het jou daai tyd al gesê. Belê jou geld by Finbond. Dit jy enig bol. SMS deposito na 30635.